begin die dinge rondom jou eintlik begin wegbeweeg. Ek wil net vir elkeen weer eens 'n hartlike goeiemôre sê hier van Kruisstad familiebediening vir elke luisteraar daar buite van die gemeentelede wat dit nou nie kon maak vanmôre hierso nie. Julle volg ons daarson. Ons sê vir julle elkeen baie welkom. En julle waar ons is, daar is julle ook. En ons eer die Here vir julle en dan vir elkeen wat daar buite is en vir dit wat die Here vir ons gestoor het. Dit wat die Here vir ons vanmôre en dit wat hy in my hart kom los brand het is om vir julle te sê dat die Here het vir julle 'n lewe in oorvloed. Vanmôre het die Here vir julle 'n lewe in oorvloed. Het hy vir julle 'n lewe in oorvloed. As julle julle Bybels het, kan julle vir my blaai. 'n Bekende versie, Johannes 10 vers 10, kom die woord van die Here en hy sê, Johannes 10 vers 10, hy sê die dief kom net om te steel, kom net om te steel en te slag en te verwoes. Ek het gekom dat hulle lewe en oorvloed kan hê. Is dit nie wonderlik om te weet dat die Here het vir ons die lewe en dit in oorvloed nie, geliefde broer en suster. Johannes 7 vers 37 is die ander versie wat ek saam met hom wil lees. Johannes 7 vers 37 en die woord van die Here sê, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. 38. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Geliefdes, kan ek vanmôre vir jou een ding sê, glo jy dat God goedendierend is? Glo jy dat hy barmhartig is? Een ding moet jy seker weet, dat Jesus het jou besonder lief. As jy voel jy's in 'n gat, as jy voel of alles donker, weet net dat die koning van die konings het jou lief. Glo jy dit vanmôre, dat Jesus het jou lief? Glo jy dit? Dat hy goedendierend is en dat hy jou besonder lief het? Glo jy vandag dat hy soveel meer in stoor het vir jou as wat jy ooit kan besef? Glo jy dit vanmôre dat hy vir jou soveel meer het as wat jy ooit kan besef? Glo jy dit vas in jou hart vanmôre? Weet jy, geliefde broer en suster, dat elke dag wat jy as 'n kind van God lewe, kan jy die volheid van Christus ervaar in jou lewe. Ongeag jou omstandighede, ongeag jou emosionele en fisiese toestand, het jy die volheid in hom. En jy kom niks kort nie. Ons is geseëndes van die Here. Mede-erfgename saam met Christus Jesus. Jy is nie 'n ou weeskindjie nie. Jy is 'n egte kind. 'n Egte kind. En waar Jesus is, daar sal jy ook wees. Waar is Jesus? Kan iemand vir my dalk sê, waar is die koning van die konings? Hy sit aan die regterhand van die Vader, alle mag en autoriteit is aan hom gegee. Hy het elke krag en hy is soewerein en hy regeer tot in alle ewigheid. En omdat jy in hom is jy daar waar hy is. En kan jy die volheid ervaar wat hy vanmôre vir jou het. It's there for the taking. Ons almal gaan deur verskillende situasies.
Ons almal het verskillende dinge waardeur ons gaan. Elkeen het nie eintlik, elkeen se probleme is persoonlik en afsonderlik. Maar een ding is seker, die Here het vir ons nooit beloof 'n probleemvrye lewe nie. Maar wat die Here wel vir ons gesê het, is dat hy sal saam met ons wees tot aan die volëinding van die wêreld. Hy het ook vir ons gesê dat hou goeie moed. Kyk, ek het die wêreld oorwin. Hy het hierdie dinge vir ons gesê vir 'n rede. Die vreugde en die blydskap van die Heilige Gees wat jou hart vul, bring die vertroosting asook die hulp en genesing. Dit bring jou in 'n plek waar jy daai volheid kan ervaar, waar jy jou posisie eintlik in Christus is. En as jy nie jou posisie in Christus verstaan en beleef nie, gaan hierdie lewe vir jou 'n nederlaag lewe wees. Jy gaan deur jou omstandighede en jou situasies gaan jy meegesleep word, want jy vertrou op die hier en nou. Maar ons lewe nie met die aanskouing nie, maar ons lewe deur die geloof. En ons geloof is gevestig in Christus Jesus en wat hy vir ons gedoen het. As ons dan glo dat ons saam met hom gesterf het, sal ons dan ook glo dat ons as 'n nuwe mens saam met hom opgewek is. So waar's jy nou? Jy is in Christus in hemelse plekke. Daar wat aan die Miriam nou koordans, ons ervaar dit. Vermoere kan dit 'n belewenis wees vir jou. Vermoere kan dit vir jou belewenis wees. Elke dag, in elke omstandighede, kan jy van daai oorvloed ervaar. Glo jy dit? Glo vir my, wat ek vir jou sê, ek, by my werk, het dit nie altyd ervaar nie. Maar die Here het die volheid vir ons daar. En ons moet begin ons geloof anker daar waar hy vir ons die volheid geword het. Daar waar hy vir ons die krag en die sterkte geword het, deur sy kosbare bloed, daar waar hy vir ons gesterf het, sodat ons dan ook daar kan wees waar hy is. Wat 'n wonderlike ervaring is dit nie, geliefdes. Daar's 'n blydskap in my hart vermore om te weet dat daar 'n oorvloed is, dat daar 'n volheid is in Christus Jesus. As ons so kyk en ek kyk, as ons die volheid of die lewe in oorvloed wil beskryf van mense, is daar baie mense wat dit toereken as jy het genoeg en jy's wel af en jy het geleerdheid en dit gaan goed met jou en dit lyk of dit alright is, maar ek wil vir jou nou sê dat daai is nie, dit is deel daarvan, dis 'n uitvloeisel, 'n sekondêr, maar dit is nie die hoofoorsprong of die primêre funksie van 'n lewe in oorvloed nie, geliefde broer en suster. Want ek het al baie mense gesien, dan is hulle gebreklik gebore of hulle is blind, maar die vreugde van die Here straal uit hulle gesig uit, want al wat hulle sien is hulle koning en hulle meester, geliefde broer en suster. Hulle het 'n blydskap en 'n vreugde wat hulle ervaar. Ek wil vir jou nou sê, toe Paulus en Silas in daai tronk vasgegesel was, kan ek vir jou nou sê dat hulle blydskap en hulle vreugde was in die onveranderlike God, en hulle het ingeleef in daar waar hy die volheid het, geliefde broer en suster. En dit het laat die boeie val, geliefde broer en suster. Dit het laat die juk val, geliefde broer en suster. En daar moet ons weet dat die Heilige Gees is die mees kragtigste beweging in die aarde. Dit is God in beweging. Sy bediening hier op aarde, kan ek vir jou nou dit net 'n prentjie skryf om jou geloof bietjie op te wek, om jou geloof vanmôre bietjie op. Jy is 'n koningskind, soos daai koortjie wat ons gesing het, jy's hoog geplaas. Jy's hoog geplaas.
as die allerheiligste God. Jy is die tempel van die heilige God en hy woon in jou. Wat 'n kragtige, merkwaardig. En dan moet ons nou maar so, hierdie dag is vir ons so, ons loop so rustig. Ons moet opspring in hy bed en sê, Here, dankie vir die genade wat U aan my bewys het. 'n Vars nuwe genade vandag en hierdie volheid vir my. Halleluja, prys die Here, ek vat dit in die geloof in Jesus naam. Vanmôre is dit 'n werklikheid vir jou vandag, elke oomblik van elke dag, elke minuut. Want jy is nie daar en dan hier en dan daar en dan hier en dan daar nie. Jy moet daar wees. Jy is opgesluit daar. Jou fisiese en emosionele omstandighede, as dit jou lewe in oorvloed 'n blessing bepaal, dan het jy dit misverstaan. Dan het jy dit misverstaan. As hy bankbelasting is, moet jy nog hy blessing ervaar. As hy hierdie bil is, jy moet hy blessing ervaar. Kan ek vir jou net mooi 'n prentjie skep? 'n Blessing. Ek het nou die Engels, verskoon my Engels, 'n seën. Is wat? Is Christus, want hy is alles in almal vervul. Efesiërs 1 vers 23 sê, want sy liggaam is die volheid van hom wat alles in almal vervul. Prys die Here. God is gereed en altyd gereed om die sluise van die hemel oop te maak en 'n blessing upon blessing op jou uit te stort, soveel dat jou beker altyd sal oorloop. My gebed, geliefde broer en suster, vir elke een vanmôre wat hier sit, vir elke luisteraar daar buite, wie ook al jy mag wees wat hier kyk. My gebed is dat jou beker so sal oorloop, dat dit oorloop en ander sal dit smag en ook 'n dors kry na dit wat Christus het vir ons. Jy's 'n boek wat gelees word deur ander. Jou lewe in Christus is wat gaan bepaal hoe hulle Christus sien. Wie sien hulle as hulle jou sien? Sien hulle die lewende God, sien hulle Jesus Christus deur jou lewe? Sien hulle 'n liefde wat so ver uitstrek dat selfs jou vyand kan jy sê ek is lief vir jou. Kan dit 'n werklikheid wees? Ja, dit kan. Ons lewe nou in tye, en spesiaal nou in hierdie tyd, wat eintlik ons nog nie so iets beleef het van wat ek kon groot was. Ek weet, daar was die Spaanse griep gewees, wat ook baie lewens geëis het. Daar was baie virusse en die polio en al die dinge wat baie mense doodgemaak het en siek gemaak het, maar in my leeftyd, ek is nou nog jonk, maar in my leeftyd is die enigste keer wat ek gesien het dat die ekonomie heeltemal doodstop as gevolg van 'n virus. Dat ek in my leeftyd kan ek nou ervaar, jy weet, in hierdie tye wat ons in beweeg, is daar meer rassehaat wat opgekweek word as ooit van tevore. As ons kyk in Amerika, as ons kyk in ons eie land, dis hartseer. Dis so hartseer dat ons sien hoe alles teen gronde gaan as gevolg van werke van ongeregtigheid. En ek meen, ons ervaar hierdie dinge al 'n hele ruk terug. Maar nou ervaar ek, nou sien ek in Amerika begin hulle nou, wil hulle nou beelde en goed afruk. Maar toe sê ek, daar ervaar hulle het al klaar, wat ons al reeds ervaar het in ons land, goede wat hulle al afruk en afbreek, en dit is nie van die Here nie. En 'n werklike kind van die Here sal saamstem, maak nie saak wie hy is, van watter ras en van wat hy is nie, hy sal saamstem dat dit werke van ongeregtigheid en direk uit die hel opgekweek word, om verwoesting te saai. God is 'n God van orde, God is 'n God van liefde. God is ook 'n God
ekonomiese ineenstorting, die virus. Ons het ligtelik begin, nou begin ons hoor, almal begin nou siek word, ons begin, baie meer mense word nou siek van hierdie virus, baie mense verloor hulle lewens van hierdie virus, en ons weet, hulle praat van, hy gaan nou piek bereik, en baie mense gaan geïnvloed word daardeur, maar ek vertrou die Here, dat hy ons sal bewaar, maar ons hou ook die veiligheid, en ons gebruik ook ons verstand, want die Here het ons 'n gesonde verstand gegee, om ook versigtig te wees, om ook gehoorsaam te wees aan die regulasies wat vir ons geplaas word. Maar in al hierdie omstandighede, weet julle wat? God bly in beheer. God bly in beheer. Niks gaan ongesiens verby nie. God slaap nie. Hy sluimer nie, hy slaap nie. Verskoon my Engels. And I can tell you one thing. Doesn't matter what the critics say. This book says that it's all gonna end glorious. Glorious for those who love God. Those who trust upon the precious blood of Jesus. This book says that we are gonna be more than victorious through Christ who strengthens us. Glo julle dit vanmôre? Glo julle dit vanmôre? Glo julle dit vanmôre? Prys die Here, dat hy sit op die troon en hy regeer tot aan die ewigheid. Ons is sy kinders, man. Hy het ons so lief. As ons net kan intap in hy oorvloed wat hy vir ons het, gaan hierdie, 'n walk in the park word. Gaan hierdie dinge soos peripheral vision wees. Peripheral vision is die vision wat jy half sien. Jy gaan nie goed te sien, maar dit gaan jou nie affekteer nie. En kan ek vir jou nou sê, as jy elke dag gaan sit en top oor alles wat jy oor die nuus sien, oor die sosiale media's hoor, as jy al hierdie negatiewe dinge sien, weet jy wat? Kom eerder by die woord van God uit. Skuil binne die onbeweeglike God, die standvastige rots, wat jou vul met sy volheid en krag. Kom eerder daar! Kom eerder daar waar jy kan tap van daai teenwoordigheid van God. Kom in sy teenwoordigheid, geliefde broer en suster. Lê jou bekommernisse voor sy troon neer, want ons het nou vrymoedigheid deur die kosbare bloed van Jesus om die troon van genade te nader. Elke oomblik in die teenwoordigheid van die Here word jou geloof versterk. Ons harte reik uit na hom. Ons koning wat daar sit en regeer. Ons harte reik uit na hom. En wat hy vir ons gedoen het op die kruis kom weer in lyn met ons geloof. Alles wat hy vir ons daar gedoen het, alles wat hy daar, die prys wat hy vir ons betaal het, die genade deur wat hy vir ons oopgemaak het, sodat ons kan ontvang, vrylik van hom. Die lewe, geliefde broer en suster, is Jesus. Die lewe is in hom. Die lewe is hy. Daar is niemand soos Jesus nie. As iemand vir my sê ek het iets nodig, dan wil ek vir hom sê, as jy Jesus het jy niks nodig meer nie. Want hy is alles wat jy ooit in jou lewe sal nodig hê. Ek weet nie waarmee jy struikel nie. Ek weet nie waar jy jouself bevind nie. Maar ek kan vir jou nou sê, dat Jesus het vir jou gesterwe. Dat hy vir jou gesterwe en sy bloed het hy vir jou gestort, sodat jy 'n nuwe lewe in hom kan hê. Sodat jy sy kind kan word. Sodat jy 'n nuwe lewe kan hê en al wat jy moet doen,
is om net oor te gee, jou te bely en te keer van jou sondige weë, en om te aanvaar as jou verlosser en saligmaker, met jou hele hart te glo, dat hy die koning en die meester is, en hy sal vir jou red, hy sal vir jou vrymaak vanmôre, as jy uit nederigheid voor hom gaan, en jy bely jou sonde voor hom, en sê, Here, ek is moeg vir hierdie lewe wat ek gelewe het, maar ek weet, jy het vir my gesterwe, en ek weet, jy het 'n lewe in oorvloed. As jy dit vanmôre met 'n opregte hart gaan bid, en bely voor God, en jou keer van jou sondige weë, sal die Here jou red. Glo vir my vandag, soos wat ek hier sit, om te sê, hy gaan nie maak om 'n leenaar. Hy is nie 'n leenaar nie, hy is nie 'n mens dat hy mag lieg nie. As hy sê in sy woord, sal hy jou red, sal hy jou genees vanmôre van elke kwaal en elke siekte wat jy mag beleef. Die lewe in Christus is die volheid van God. Kolossense 2 vers 9 sê, want in hom woon die volheid van die Godheid liggaamlik. Vers 10, en julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerhede en mag. Oh, it's there. Is daar, by jou verbore, is dit daar, die volheid in Christus, as jy geloof geanker en gevestig bly in die volbragte werk van Christus Jesus. Bly jy in Christus, waar jy die volheid het. Dit beteken, jy kom niks kort nie. He's more than enough. He's more than enough. Jesus is more than enough. Die Griekse woord fullness, pleroma, beteken dit 'n klomp verskeidenheid betekens, maar in hierdie konteks beteken dit which is put in to fill up. Peace that fills up, fulfilling, full of fullness. Verbore het jy die volheid in hom. Verbore het jy die volheid in Christus Jesus. Dit behoort jou te laat spring deur die dag. En die eerste iemand wat nors is, sal daai glimlaggie van jou gesiggie afhaal nie, wat jy worry nie, wat jou koning en daai blydskap in jou lewe gesit. Kan ons net die Here 'n lofoffer vermoor? Kan ons hom net gee? Sy volheid is daar vermoor vir jou. En dis wat hy vermoor vir ons wil sê. I've got it. I've got more than enough. I've got more than enough that you will ever need. And there's a constant flow, flowing from Calvary, a water stream, a water of life, gushing out, gushing out, gushing out. Geliefdes, Hebreërs 5 vers 8 sê hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer. Ons weet wat se gehoorsaamheid ons moet toepas, is gehoorsaamheid aan die geloof. Gehoorsaamheid aan ons geloof aan Christus en wat hy vir ons gedoen het aan die kruis. Dis die gehoorsaamheid wat Christus toegepas het. Geleer uit wat hy gelei het. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword. Prys die Here. So jou beker as hy oorvloei van daai, dan die mense wat daar buite is wat die Here nie ken, die gaan so begeerd opkweek na die Here dat hulle gaan smag oor dit. En dan het jy nog ook die blye boodskap van die evangelie by jou daar, byderhand, en sê kom ons praat gou nou. Het jy jou hart aan die Here al gegee? Het jy 'n besluit gemaak vir die Here? Is jy wedergebore? Kom ons bid sommer net hier. Dan bid jy af aan mense, dan het jy daai ou na die Here toe gelei. Om te rus van jou werke is om aan God, is om oor te gee aan God vir sy kragtige hand.
om jou te vorm, te herskep en te herstel. Van enigiets, ek praat van enige ding. Jesus het gekom om te gee uit genade, die vervulling van die volheid van homself. Hoe kosbaar is dit nie? Luister mooi, Jesus het gekom om te gee uit genade, die vervulling van die volheid van homself. Wow. Wat Johannes 1 vers 16 uit sy volheid, wie se volheid? Christus se volheid, het almal ontvang, ja, genade op genade. God wil hê dat jy as kind sal wandel in die volheid wat hy vir jou het. Hy het dit vir jou en hy wil dit uitstort. Hy wil dit uitstort. Dit sal soos 'n fontein wees wat uitborrel uit jou binneste en opbring die water van die lewe. Die Here wil nie hê jy moet versla, uitgeteer en armsalig lewe soos 'n ou bedrowe skepsel nie. Soos iemand wat elke dag beswaarlik dit maak nie. Nee, God het die prys betaal vir 'n lewe en oorvloed, dat jy die volheid kan ervaar en leef, waarvoor hy 'n duur prys betaal het. Het jy as 'n Christen geword, wat net skaars oorleef met 'n druppel in jou beker? Staan jy daar met die ou bekertjie, as ek dink, ek is nou bietjie buite, dan dink ek aan nou Rango, hulle het daai water gevat, en hulle het net so 'n druppeltjie, wat hulle dacht, nee. Wie onthou vir Moses en die rots? As julle op die sosiale media gaan kyk, daai foto, waar hy daai rots geslaan het, daai water het uitgekom. Dit is nie 'n druppeltjie nie, dis 'n hele stroom. Soos die Engels sal sê, it's a torrent. En daai water het gebly vloei, sodat amper bykans 5 miljoen mense water gekry het, en hulle vee. So wat het die Here vir jou deur sy kruisiging gebring? Die Heilige Gees is die water wat vloei, en daar's die volheid wat jy het in hom. Nie net 'n druppeltjie nie, 'n stroom lewende water, 'n stroom het daar uitgekom. En dit was 'n teenbeeld, Christus is ons rots. Die stok wat hy geslat het, was die kruis, het dit gespreek van sy dood, en daardeur het die Heilige Gees begin beweeg, en daardeur kan ons gevoed en verlustig word met die volheid wat hy het vir ons. Die Here het strome van lewende water vir jou vandag. En elke dag, onder elke omstandighede, kan jy sy vreugde en sy blydskap en sy vrede ervaar, wat jou binneste sal vul, en al die goed om jou begin ding. Jy as 'n wedergebore kind van God, is gekoppel aan die ware wingerdstok. Daar is, solank jy gekoppel in hom bly en hy in jou, sal daar 'n continuous flow wees van sy Gees. Maar ons moenie laat ons emosies ons vreugde en vrede bepaal. Ons vreugde en vrede is in Christus. Nee, ek het gepreek. Ek lag so, want ek is besig my swembadpomp se weres te kyk. En ek las die pyp en ek las hom verkeerd. Heilig. Ek het triks getraai daar is dit nie reg nie. Moet ek alles weer afsny? Moet ek dit weer opsit? Moet ek het die pomp gedoen, daar vat ek die skroewedraaier, breek ek die meganiese seël. Hierdie naweek was 'n wille naweek vir my. Maar kan ek vir jou nou sê, jou omstandighede moenie jou vreugde bepaal. In your worst day, you can still say hallelujah.
On your worst day, you can say, hallelujah, praise the Lord. He's good. He's abundantly good. And His grace and mercy endures forever. Praise die Here. Goed, jy kan